Louis Wessels. Louis is gebore op 15 April 1983 en is ongetroud. Hy boer die afgelope 9 jaar op die plaas Vryhof in die Maritsani distrik. Louis is van mening dat jong boere daarop moet fokus om innoverend te dink en om daarna te streef om 'n meer positiewe beeld van die landbouer na buite uit te dra.